Sielkunde gaan jou doodmaak. Ah, wel, ja, dit is nie onmoontlik nie. Dit hang af wie jy gaan sien. Net soos jou dokter jou kan doodmaak, gaan jy nie na 'n dokter toe wat 'n crash course gedoen het om hulle met jou lewe te vertrou nie. So hier is 'n paar kommerwekkende goed wat ek graag wil aanspreek, wat ek gereeld sien, mense wat ongekwalifiseerd is om met mense at all te werk en dan hulle self as spesialiste in hulle wêreld te sien, en mense val daarvoor en hulle betaal daarvoor. Wat is die gevare en wat is die evidence wel wat ons kan hê? Wat ek nog gou vir julle gaan deurkyk om te sê, as jy 'n sertifikaat op jou muur het en jy het nie die regte opleiding nie, is jy gevaarlik. Jy's 'n fake. Kom ons kyk gou 'n bietjie hierna. In positive psychology by next week. Fully accredited, this certification. Ja nee, bly maar weg van life coaches af. Hierdie goed is heeltemal te maklik om te kry. Hierdie grief counselling gaan mense net meer hartseer maak. Ek dink nie dit is 'n baie goeie plan om hulle te gaan sien nie. Hierdie mannetjie verkoop alles vir R17. Hy het nie eers opleiding vir homself nie. En ja nee, ek dink nie dit is die moeite werd nie. Hierdie goeters soos addiction is baie meer complicated as wat 'n mens dink. Play therapy gaan definitief vir jou kind goed opneuk as die man nie weet wat hy doen nie. Hierdie is natuurlik 'n kultus op hulle eie. Gaan kyk maar bietjie dieper in Mindvalley in. Hierdie kursus gaan nie vir jou help om besigheid te kry by besighede nie. So gou as wat jy kyk na enige printable resources, dit is maar vir leuke, bly weg daarvan. En cognitive behavioral therapy is baie meer complicated as net 'n 40 uur kursus. Ek sou voorstel dat jy gaan kyk by Psychology Today, dis psychologytoday.com, om seker te maak dat jy 'n terapeut het wat geakkrediteer en geverifieer is en wat aan 'n assosiasie behoort. So ja, dit is die einde van my preek vandag. Ons vat dit van hier af verder. Totsiens.